so 'n halve teelepel grote sculpting hair gel is genoeg as jy sulke kort hare het. Ek masseer dit in haar kopvel en deur haar hare. Dan kam ek die styl min of meer in plek, soos ek dit uiteindelik wil hê. Nou blaas ek die styl net met my vingers in 'n haardroër droog. Die rigting waarin die wind van die haardroër blaas, is die rigting waarin die hare gaan staan. Om die opstaan effek te versterk, drip 'n ertjiepit grootte hoeveelheid spiker gel wax in jou hand. Vryf dit nou lekker warm en werk dit deur jou kapsel vir so 'n vars gespykerde voorkoms. As jou hare nog moet opstaan aan die einde van 'n dag, wanneer jy al pap voel, maak jou kapsel swaartekrag bestand met die Style Lock hairspray. Met hierdie mooi maakwapen in jou kosmetiese sak kan niks platval.